Het is 'n groot voorreg vir my om saam met jou vanoggend hier te wees. Baie dankie vir jou hier wees. Dankie vir al ons kindertjies. Ek sien vir julle dat julle by ons kerk is. Dis vir ons kosbaar dat julle hier is. Geliefdes, ons begin vanoggend se erediens op 'n spesiale manier. Ek wil hê ons moet dit bidend saam met mekaar begin. Dan sing ons die Onse Vader saam. Daarna gaan ek jou groet met God se seën. Dan gaan ons lofsang sing. En na die lofsang gaan ek vir jou vra om te bly staan. Dan gaan ons saam met mekaar ons geloof bely. Maar kom ons begin vanoggend om saam met mekaar te bid en dan ook die Onse Vader te sing. Die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. Geliefde, hoor saam met my as God jou groet, as hy sê, genade en vrede vir jou van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees, jou en my trooster. Amen. Oh
elkeen van ons bely ons geloof in ons hart soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees en gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, die ewige lewe. Amen. Kom maar sit by dan. Vanoggend wil ek so 'n bietjie gesels oor die keuses wat ons maak en of ons nog kies dit wat ons hoor. Nou, vat 'n bietjie raai en jy kan dit maar gaan Google. Hoeveel keuses maak 'n volwasse mens in een dag? Baie. Wie gaan vir my sê? En wees so stil sit nie, as ek 'n vraag vra moet jy so maak. Nico. 10. En die eerste 5 minute. Nog, bietjie meer. Wie kan my sê? Ja. Hulle sê, dat 'n volwasse mens tussen 33 en 35.000 keuses maak. In 'n dag. Ek dink kinders is meer, nee, want julle het meer keuses as ons. Nou, wat kies jy daar? Wat is aan die linkerkant? Daar's 'n lekker burger en 'n pizza. En daai kant is 'n appel en 'n bietjie broccoli. Wat kies jy? Wie sê daarbo? Ag nee man. Jy het weer dan dit op te voete hier. Dis ook goed. Mens maak dit op die. Elkeen van ons kan anders doen. Raai, kom ons vat die volgende een. Haai jy nou die seun? Hy sien julle is te goed vir my vandag. Julle kies groente en huiswerk, nee. Ek het nou gedink julle gaan die pizza en die rekenaar kies. Maar eintlik al wat ek wou sê, ons het elke dag 'n klomp keuses. En hier waar jy sit, het ons al 'n klomp keuses begin maak en begin doen nie. So dan vanoggend seker 1000 keer wat ons kon kies. Vanoggend lees ek vir jou 'n gedeelte waar die volk moet kies. Hulle moet kies of hulle vir God gaan dien of nie. Want baie keer in ons lewens dink ons dis makliker om nie God se ding te doen. Maar God wil hê dat ons altyd vir hom kies. En dan sê Joshua vir die volk, as hulle kies om God te dien, dan moet hulle lewens lyk soos wat hulle kies. Dan moet hulle gaan doen wat hulle kies. Dit is wat ek vanoggend dan ook vir u lees, geliefdes, en met die aansit. Ek lees vanoggend vir jou die gedeelte uit Joshua 24, waar Joshua die volk by Sichem bymekaar roep, en dan vra hy vir hulle om te kies. En vanoggend wil ek vir jou vra, wat hoor jy? Wat hoor jy is die keuse hier? Wat hoor jy as God vanoggend vir jou vra om weer met jou lewe hierdie keuse te maak? Joshua is hier aan die woord, betoon dan nou eerbied aan die Here en dien hom met opregtheid en met trou. Sien af van die gode wat julle voorvaders ander kant die Efraat en in Egipte gedien het en dien die Here. Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het ander kant die Efraat, of die gode van die Amorite in wie se land julle woon.
Wat my en my familie betref, ons sal die Here dien. Die volk het geantwoord, ons dink glad nie daaraan om die Here te verlaat en ander gode te dien nie. Dit is die Here ons God wat ons en ons voorvaders uit Egipte, die plek van slawerny gebring het. Hy het daardie groot wonders voor ons oë gedoen en hy het ons beskerm op die hele pad wat ons gekom het en teen al die volke deur wie se gebiede ons getrek het. Die Here het al die volke voor ons uitverdryf, die Amoriete wat in die land gewoon het. Ons sal die Here dien, hy is ons God. Maar Joshua het vir die volk gesê, julle kan nie die Here dien nie. Hy is 'n heilige God. Hy is 'n God wat onverdeelde trou eis en julle opstandigheid en sonde nie sal vergewe nie. As julle die Here verlaat en julle dien vreemde gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het teen julle draai en rampe oor julle bring en 'n eind aan julle maak. Die volk het vir Joshua gesê, nee, ons sal die Here dien. Toe sê Joshua vir die volk, julle is self getuies daarvan dat julle gekies het om die Here te dien. En hulle antwoord, ons is. Toe sê Joshua, verwyder dan die vreemde gode tussen julle uit en wy julle heeltemal aan die Here, die God van Israel. En die volk sê vir Joshua, ons sal die Here ons God dien, ons sal na hom luister. Die volk kies om die Here te dien. Die volk sê eintlik hier dat hulle lewens so sal inrig, dat ander kan sien dat hulle die Here dien. Vandag die vraag, wat my en jou keuse is. Ek en jy word opgeroep. Ek en jy word gevra, ons moet kies. God, of al die ander dinge in ons lewens. Geliefdes, voordat ons aangaan met die prediking, wil ek graag saam met jou bid. Kom bid saam. Here ons God, dankie dat ons vanoggend hier kan saam wees. Dankie dat ons u teenwoordigheid kan ervaar as ons sing en u seën hoor, as ons belydenis vir u gee. Dankie dat ons kan weet dat ons in u huis is. As ons hier by mekaar is, dan het elkeen van ons wat vanoggend hier is 'n behoefte om u stem te hoor. Dat Here die boodskap deur die werk van u Gees vir elkeen van ons se menswees en se lewe. Want dit is wat hier gebeur. U praat deur 'n mens. Ons ervaar in ons mensheid en in ons omstandighede. En dan hoor ons presies wat ons moet hoor, soos wat u dit bedoel het. Elkeen vir sy omstandigheid. En daarom, Here, daarom bid ek vir vrede in ons harte. Ek bid vir oomblikke om stil te wees vanoggend en werklik u stem te hoor. Werklik te hoor hoe u vir ons sê dat u ons God is. Hoe u vir ons sê dat ons elke dag 'n klomp keuses het. Maar u vra vir ons een keuse. U vra vir ons om vir u te kies. En as ons dan gekies het, dan moet ons gaan doen. Dan moet ons dit gaan word. Seën nou ons saam wees met u vrede en liefde. En laat elkeen van ons nou hoor soos wat u bedoel. In Jesus se naam bid ons dit, Here. Amen. Ek het dit nou saam met die kinders vir jou gesê dat ons elke dag omtrent tussen 33 en 35.000 keuses maak. Maar ek dink voordat ons daaroor gedink het, is Nico hiervoor nie baie verkeerd nie.
wat ons baie keer dink dat dit maar 10 of 5 of 6 keuses is. Want baie keer dan dink ons die keuses in die lewe gaan oor net die groot goed. Baie keer dink ons dat wanneer ons moet kies om God te dien of nie te dien nie, net oor die groot dinge gaan. Daar waar ek dalk bid en God voorsien, of daar waar ek siek het en ek bid en God voorsien dalk nie. Ek en jy lewe in besige lewens. En as ek dit sê, dan praat ek verseker net nie, of nie net met die groot mense nie. Ek dink ons kinders se lewens is so besig soos wat dit nog ooit was. Dis skool, en werk, en universiteit. En binne in dit alles word ek en jy gevra om te kies. Ons word gevra om te kies hoe ons dink. Ons word gekies om te vra hoe ons doen nadat ons gedink het. Ons word gekies of gevra om te kies, veral om te vertrou, veral om geloof te hê, veral om eintlik teen ons aard en teen ons menswees so 'n bietjie terug te staan en te sê dat ons nie weet nie, maar God weet en dat ons vir hierdie God gaan kies. Vanoggend het ek en jy begin leef aan die res van ons lewe. Vanoggend het ek en jy, toe ons opgestaan het, die kans gehad om nog vir 'n paar oomblikke in hierdie skepping en in hierdie wêreld van God te leef. Dis 'n toekoms. Dis 'n kans en dis 'n gawe uit God se hand wat ek en jy het om te doen. En dan wil ek vanoggend vir jou vra, hoe lyk jou keuses, geliefdes? Wat het jy sover vanoggend gekies? En as ons dit vir mekaar vra, dan is daar verseker 'n klomp planne en 'n klomp uitgewerkte dinge wat voor ons lê. Maar vanoggend moes daar al 'n klomp keuses gewees het wat ek en jy gemaak het met ons eie menswees en eintlik met ons eie wil. Ja, daar is 'n klomp prioriteite. Nou, 'n prioriteit is 'n ding wat ek in my lewe besluit hoeveel tyd ek daaraan gaan spandeer. As my werk my prioriteit is, dan weet ek gaan 8 of 9 ure van 'n dag aan my werk spandeer, 'n dag wat dalk 14 of 16 ure lank is wat ek kan wakker wees, want ons slaap ook 'n rukkie. Dan spandeer ek daardie tyd daarin en ek maak moeite daarin en ek sit al my energie daarin, want dit is my prioriteit. Ja, prioriteit is iets wat tyd nodig het. As ek so mooi luister na Joshua, dan moet ons keuses oor ons prioriteite eintlik die meeste tyd vat. Ja, my en jou se keuses in elke dag en in ons lewens van wat is belangrik in my lewe en wat nie. Wat is vanoggend die belangrikste in jou lewe? En ek het nou die tyd voorbeeld gebruik en ons kan dit maar 'n bietjie gaan meet. Die dinge waaraan ons die meeste tyd spandeer, is sekerlik die belangrikste. Wat vanoggend in jou lewe bepaal jou keuses? Wat vanoggend in jou lewe bepaal jou planne? Want dit is wat Joshua vir die volk vra. Hy sê, wat gaan julle nou doen? Julle is hier by 'n punt in julle lewe, by die begin van 'n nuwe deel van julle lewe en julle moet kies. Maar hierdie is nie net 'n keuse van praat nie. Hierdie is nie net 'n keuse van sê ek is gelowig of sê ek vertrou op God of sê ek gaan God se wil doen nie.
As die volk dink dit is so, dan sê Josua vir die volk, julle kan nie vir God dien. Julle verstaan nie eintlik wat dit is om God te dien as julle so dink nie, sê hy vir die volk. Want as julle God wil dien, dan moet daardie keuse van jou iets word in jou lewe. Hy sê, dis maklik om te praat. Dis maklik om vanoggend hier te sit en 'n klomp prioriteite uit te werk en te sê, ek gaan van nou af dit en dit en dit en dit doen. En eintlik gaan dit nie daaroor nie. Dit gaan daaroor tot wat jy nou toe gedoen het. Want dit is 'n fout wat ons elke keer in ons lewens maak, vriendjes. Ja, ons hoor, ons verstaan, ons begryp dat ons God eerste moet stel. Ons begryp dat hierdie keuses God se wil moet vooraf gaan. En wanneer ons net nou hier uitstap, of wanneer die wekker môreoggend 5:30 afgaan, dan begin ons. Dan raak ons so besig. Ons raak so besig met al hierdie ander dinge, dat ons eintlik vir hierdie mooi besluite, hierdie prioritisering van God se wil in ons lewens wegleef. Ons vergeet van God. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, ons vergeet van ons self ook. Ons vergeet eintlik waarmee ons besig is. Ons vergeet wat belangrik is. Ons vergeet wat waarde het. Het jy al vanoggend saam met my, en ek praat met myself ook, het jy al vanoggend van God gevra wat sy wil is vir vandag? Is dit deel van jou plan in hierdie dag om te gaan doen soos wat God wil, of het jy dalk daardie besluit geneem en dit gevra, maar dit net daar gelaat, want dit is nie eintlik deel van hierdie lewe en hierdie keuses nie. God wil hê, ek en jy moet by hom begin. God wil hê, dat elke keuse, elke ding wat ek en jy besluit, al is dit hoe klein dingetjie met hoe min tyd in hierdie lewe, moet by hom begin. God wil eerste wees. In Deuteronomium sê God dit ook. Hy sê, ek is 'n jaloerse God. God sê, hy wil nie hê daar moet afgode in hierdie volk se lewe wees nie. Hy wil hê, en ons sien 'n klomp voorbeelde daarvan in die Ou Testament, dat profete en ander mense groot goeders kan doen in die naam van God, dat almal kan sien hoe groot hierdie God is, want God wil hê die volk moet sy almag sien. God wil eintlik hê ons as kinders van hom moenie eers daaroor dink nie. As ek vandag my lewe vir God gee, dan wil God hê dit moet by hom begin. En ek vra ek vanoggend vir jou, is dit nog? Die stamme is by mekaar, daar by Sichem, want Joshua het gesien dat hulle afvallig word. Nou as die Bybel in die Ou Testament praat van afvallig, dan beteken dit eintlik, Joshua het gesien dat die lewe te lekker raak. Joshua het gesien dat hierdie volk van God vir 'n klomp ander dinge kies in plaas van God. Hulle kies die hele tyd weg van God af. Hulle kies die hele tyd hulle eie doen en hulle eie planne en ander volke se doen en ander volke se planne. Hulle ignoreer God se wil. En dan roep hy hulle in die teenwoordigheid van God.
Ja, hy roep hulle soos wat ek en jy vanoggend die voorreg het, en ek het dit net nou gebid, om in die teenwoordigheid van God te staan met my lewe. Ons wat klein is vanoggend en jonk is, ons wat oud is, elke een met hierdie voorreg. En dan sê hy vir die volk, weet julle nog wie hierdie God is? Besef julle nog dat die almagtige God, die skepper van hemel en aarde, die gewer van alles, julle God is? Dis wat die woord van God vanoggend vir my en vir jou vra. Besef jy nog, geliefde, dat elke oomblik, elke minuut, elke kans, elke gawe, elke besluit, elke iets in jou lewe guns uit God se hand is. En besef jy saam met my nog vanoggend dat dit God se liefde is. En besef jy nog saam met my vanoggend dat die Bybel beloof en God beloof dat hierdie liefde nooit sal ophou. Nou as ek en jy iets daarvan besef, dan maak hierdie keuse wat die volk moet maak vir hom sin. Dan sê hierdie keuse eintlik, elke liewe keer voordat jy kies, wil ek hê jy moet hierdie belofte hoor. God is jou God. Die almagtige skepper God sê dat hy jou liefhet. Die almagtige skepper God sê dat daar niks op jou pad sal kom wat jy nie kan hanteer. Die almagtige skepper God sê dat daar niks is in hierdie wêreld wat jou uit sy hand kan ruk nie. En dan moet ek en jy kies. Hoor jy dat dit eintlik onmoontlik is om, as ek en jy dit gehoor het, te kies om te twyfel? Hoor jy dat dit eintlik onmoontlik is as ek en jy hierdie belofte hoor, dat dit eintlik onmoontlik is om negatief te raak? Om eintlik onmoontlik is om te dink dat hierdie lewe net 'n geswoeg en 'n gesweet en 'n moeilike ervaring is wat net pyn ervaar. Want God sê, elke oomblik is ek by jou. Hy sê, ek wil hê jy moet dit so mooi hoor dat dit jou keuses raak vir hierdie lewe. Dat dit jou manier van doen raak. Ek wonder, geliefde, as God vanoggend hier voor ons kom staan, en hy kon vir elkeen vir ons vra om daardie keuse te maak. En eintlik is dit wat gebeur. Hy staan nie voor jou nie, maar hy staan in jou lewe deur God die Gees. En hy vra vir jou, ek wil hê jy moet kies. Ek wil hê jy moet weer besef. Ek wil hê jy moet besef dat jy my kind is. Ek wil hê jy moet my grootheid en my almag besef. En dan wil ek hê jy moet gaan kies soos wat jy nou gedink het. Ek wil hê jy moet gaan kies omdat ek jou God is. En dan moet jy dit gaan doen. Hoor jy dit, geliefde? Hierdie is nie 'n ding van sonde en straf nie. Hierdie is nie 'n saak van
As ons nie dit doen nie, dan gaan dit gebeur nie. Hierdie is God wat sê, ek wil hê jy moet hoor. Wat gaan jy met jou lewe van nou af maak? Wat gaan jy kies? Gaan jy jouself kies? Of gaan jy God kies? As jy net nou die paar tree gee wat vir vandag oor is, en ons begin oor môre en môre te leef, daardie klein keusetjies, daardie jakkalsies wat die wingerd verniel, daardie oomblikke wat vir ons sê, daar is nie meer 'n kans nie, daardie oomblikke wat vir ons sê, ons moet twyfel of ons moet wonder, of daardie oomblikke wat vir ons sê, ons gaan dit nie maak nie. Dis daar waar God wil hê ons moet teen hom vaskyk. Net soos by die volk, die tweede saak, is hierdie seker die ernstigste keuse wat ons moet maak. Dis 'n keuse van vertroue. Dis 'n keuse van ek weet nie, maar God weet. En hierdie is 'n keuse van terugstaan, en wanneer ek en jy terugstaan en ons het nie meer beheer nie, en of ons het nie meer 'n wil nie, of ons het nie meer planne nie, dan maak dit ons op ons senuwees. Maar dan sê God, wanneer jy klein is ek groot. Wanneer jy swak is ek sterk. Wanneer jy nie meer weet nie, weet ek. En dit is wat God se hart vra. Die volk, en ek sluit af, staan daar en hulle het 'n klomp dinge wat hulle aandag aftrek. Hulle het 'n klomp dinge wat hulle laat wegkyk. Ek en jy, en ons het net oor prioriteite gepraat. Dit is 'n klomp dinge. En is eintlik so maklik om weg te kyk, en dis eintlik partykeer lekker en nie so sleg om weg te kyk nie. Om te kyk en ander dinge te sien wat op hierdie stadium vir my lekkerder en groter en mooier lyk. Dit is maklik. Maar God vra vandag alles. God vra vandag daardie eerste keuse. Hy vra daardie begin. Die begin van my en jou se plan. Die begin van my en jou se ding. Die begin van my en jou se doen. Onthou, nou is die begin van alles wat voor lê. Nou is eintlik waaroor dit gaan. Die volk kies om God te vertrou. As ek en jy vanoggend ons lewens in ons hande vat, as ons kyk na al ons planne, as ons kyk na ons hele menswees, dan vra God, ek wil hê, jy moet my vertrou. Ek wil hê, jy moet ja sê. Dan weet ek en jy, dan gaan aksie kom. En dit begin nou. Toe Jesus Christus aan die kruis sterf, en hy weet dit is die einde, toe sy laaste kruiswoorde, in u hande gee ek my gees oor. Mag
dit vanoggend ons woord wees. In U hande gee ek my gees en my lewe oor en ek vertrou. Mag God jou in hierdie week daarmee sien. Amen. Vriendes, kom, ons sluit vanoggend met 'n gebed en met 'n lied af. Ons sing saam met mekaar die 582, die eerste en die derde en die vierde stuk. Ons sing saam met Here ons God sal elkeen van julle seën en die Here ons God sal elkeen van julle beskerm. Die Here ons God sal tot elkeen van julle se redding verskyn en die Here ons God sal elkeen van julle genadig wees. Die Here ons God sal elkeen van julle se gebede hoor en die Here ons God sal vir elkeen van julle sy vrede gee. Van nou af, my geliefdes, tot in alle ewigheid. Amen.